Goeiedag geliefde en welkom by dag 4 van ons reis in klein dinge groot verskil. Nou ons het tot nou toe gesien dat jou lewe volg die rigting van jou sterkste gedagtes. God transformeer jou inteendeel deur jou denke te vernuwe. Dis hoekom dit so belangrik is dat ons gedagtes moet reg gerig word. En dan gister het ons gesels dat die vyand probeer vestings bou, maar dit is God wat vir ons die wapens gee om daai vestings af te breek. Maar wanneer daardie vestings afgebreek is, moet jy daardie ruimte weer vul. Anderste, dan kom die vyand en hy bou maar net weer op met sy leuns en al daai verkeerde dinge. So die vraag is, wat laai jy in jou denke in? Paulus gee vir ons 'n baie praktiese riglyn oor waarmee ons denke elke dag, daagliks aktief moet vul. Dis in Filippense 4 vers 8 en 9 waar ons die volgende lees. En nou broers en susters, een laaste ding, rig julle gedagtes op alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat bewonderenswaardig is. Dink aan alles wat prysenswaardig is en lof verdien. Doen wat julle van my geleer en ontvang en gehoor en by my gesien het, dan sal die God van vrede by julle wees. Geliefde, dis so eenvoudig en tog so kragtig. Wat jy oor en oor dink, sal uiteindelik bepaal wat jy oor en oor doen. Want jou sterkste gedagtes bepaal die rigting van jou lewe. Wanneer jy jou denke vul met waarheid in plaas van leuns, byvoorbeeld, of eerbaarheid in plaas van bitterheid, reinheid in plaas van onrein gedagtes, dinge wat lieflik is in plaas van haat en wrok, wat lof verdien in plaas van klagtes, dan, geliefde, dan vloei daar iets anderste uit jou hart uit. En gewoonlik wat dan uitvloei, is vrede. Vrede is daai sambreel term vir my wat allerhande dinge soos vrees en angstigheid, onseker, huiwerigheid, al daai dinge, vrede oorkoepel dit. Paulus kom sê vir ons, wanneer daai vrede uitvloei, dan sal God van vrede, hy sal by ons wees. Die God van vrede sal by ons wees. Dit beteken nie dat probleme outomaties gaan verdwyn nie, maar dat jou en my siel sal rustig bly, omdat God se waarheid by ons ingelaai is en ons word gevul met sy waarheid. So, hier is iets om oor na te dink. As jy vandag eerlik jou gedagtes sou evalueer, jy stop vir 'n oomblik en jy vra jouself, wat dink ek? Dan moet jy vra, waarmee is my gedagtes gevul? Waar moet jy God se waarheid meer beginne invoer? Waar moet jy die regte dinge inlaai in jou gedagtes? Miskien moet jy gaan sit en 'n lys maak van dinge wat jy daagliks invoer, dinge soos TV, sosiale media, nuus, gesprekke, dalk is van jou gesprekke wat jy het nie gesond nie. Dan wil ek jou uitdaag, kies ten minste een ding wat jy vandag sal uitsny, net een ding van daai lys wat jy gemaak het, en vervang dit met tyd in God se woord en in gebed. En onthou, wat jy saai in jou denke, wat jy inlaai in jou denke, sal jy maai in jou lewe. Geliefde, miskien 'n laaste gedagte, jou denke is soos 'n tuin, ons denke is soos 'n tuin. As jy nie kies wat jy plant nie, sal onkruid van self daar begin groei. So, ek wil jou uitdaag dat jy sal seker maak dat jy die regte dinge beginne inlaai. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, so baie dankie vir u enorme genade oor ons lewens, want as die was vir die genade nie, sal ons niks van hierdie dinge ooit regkry nie. Here, dankie vir die woorde van Paulus wat vir ons kom leer dat ons met ons gedagtes vul met dit wat prysenswaardig is, dit wat goed is, dit wat rein is, dit wat ons hoort om op te fokus. En Vader, as u ons denke so van binne af buite toe kan vernuwe, dan sal vrede die resultaat wees. En daarom vra ek Here vandag dat in hierdie tuin van ons gedagtes, ons gedagtetuin, dat u die een is wat altyd sal kom werk. Kom ons gee u die ruimte om daar te kom skoonmaak, daar te kom skoffel, daar te kom te bewerk en die grond om te dolwe, sodat die regte dinge geplant word en die regte opbrengs sal kom. Dis ons gebed vandag in die mooi naam van Jesus. Amen en amen. Geliefde, baie dankie dat julle inskakel saam om te sien julle môre op hierdie platform. Gaan in vrede. Totsiens.